Sure, I moet die honestly. Zo gaat het. Kijk je, ons is van lang al gezoekt, man. Ze was al afgeslaan als zo. Dat is niet meer eens, man. Hé, mij dank je. Lekker drinken. Zoals was daarna? Ik ga het gewoon voor Chris. Ik ga het gewoon voor jullie Intiosis live op mijn blad ook. Maar die mensen wachten al heel. Alles Mali. So ons is bij die Patriotic Alliance Head Office in die Kaap. In Tiger Valley. En ons het groot geeste. En hierdie ding veroorsaak geweldige skokgolwe. Ek dink Samani Soul, jou region het geval. Ons het gekom, ons het gelandela. Pres met wie is ons vanaand? Ons is met groot geeste hier van die Noordkap. Eerst wil ek dankie sê vir die PM'mente, allemaal wat bijgedra het. Dat ons hierdie, kijk ek ken hierdie mense. Ek ken hulle nie, nou nie, ek ken hulle deur hulle werk. Ja. Die mense het baie goed gedoen by ANC alle jare. En dat gee my groot plesier dat hulle vandag by die huis is. En die by die huis is en onze mense kom dien. En van my mense van die PA wil ek vir u sê, die is onze mense. Behandel onze mensen weg. Als je lief is voor die partij, dan gaat je lief is voor hulle. Hulle het 'n groot sprong gevat om hier te wees vandag. Het is 'n dapper stap. En kijk je in julle van, wat so sê julle speel, né? En julle deksels is die PA nie. Hulle moet leer. Die eister. Hy is 'n dik PA. Sy deksel is 'n PA. My deksel is 'n sitter saamgebring. So die hele kop bysetjies. Ja, so Chris, laat ons net laat die kykers verstaan, so that the listeners out there can understand the implication of what is happening now. Joshua is a former mayor of the ANC in Namaqualand, in Namakwa, and in the district council. He's the current ward councillor in Oukip, and he's also the chief whip of the ANC in Namakwa, and he serves in the Namakwaland district municipality, and he's also a former leader of the ANC in that region, a legend in fact. And this I forgot the name. Sandra Muller. En die wijk waar Sandra geweest is? Wijk 4. En Sutherland. Dat is die eerste dat we zo'n beetje in elkaar maken. So what's happening here is that there will be now 2 by-elections in the Namakwa municipality. No, 3. Mario Baikis and Joshua and Oki. And Sandra. Okay. So there will be 3 by-elections. All 2 of them ANC ward councillors and 1 NCM. So press the PA is besig om die Northern Cape, specifically the Namakwa district, oor te vat. Yes, for me it's very important for the PA to get in there. As you know, diamonds is a business that I really understood and understand. And it breaks my heart. I've had success when I was still in the mining industry. And I see how people are in the mining industry and they get nothing. Onze mense kry niks. And sometimes ons kort nieuwe leierskap. Ja. En die is die nieuwe leierskap wat ons gaan inkom, wat onze delvers gaan help. Ons kan nie foreigners hê dat kom delf daar en geld te maak by onze mense se diamante. Maar ek wil ook sê, die sport gaan achteruit. Ek skrik my amper half bewusteloos wat Leer Joshua my wys, die mense speel rugby op die grond. Hulle nerve af. Hier is af, skier. Dat kan nie wees nie. So die PA is die toekoms. Die PA is die toekoms. Die eerste slechte ding van die PA, ek moet het sê. Die PA is responsible vir baie mense se hartsiektes. Want hulle bemoei hulle so oor die PA. En is hartpille. Luister, los maar die PA uit as jou hart swak is. Want die is nog net die begin. Die eisters is nog by die huis. Hulle is thuis. Hulle buys nie. Hulle buys niks. Niks. Kykie, ons het nog gesê dat nog eerste teken, dis hulle man, wat die t-shirts, ons is by die huis. Sy kon nie toestel om by jou man paas huis te kom. Ek is baie tevrede, ons het baie sterk leiers hierso. Baie sterk leiers. Baie dankie.
He's biased there, wat lief is vir die party. Ja. That's Sarlon. Ja, kom staan. Salute! Maar kijk je, hoor die mensen sê wat. Ja, man, president. Kijk je. Ja, man, president. Patriots, we're back again with another update. Well, as you know, in politics, there are no permanent enemies. And again, people come and go. Well, this week, two leaders, people who are widely known in the Northern Cape, have been welcomed into the Patriotic Alliance to come and push the fight of the PA. The hunt is lost. Guys, says on Breaking News, the political landscape in the Namakwa district is in upheaval, leaving constituents unsure of what to expect next. The Patriotic Alliance welcomed two ward councillors from the African National Congress, ANC, yesterday. That was of the time of this post. The announcement was made during a live social podcast hosted by the PA councillor Sandra Miller from Ward 4 in Karoo, Hoogland, and Councillor Joshua Losper from Ward 7 in Namakwa have switched allegiance. This shift comes just 3 weeks after Namakwa Civic Movement NMC Councillor Mario Bakis resigned from his party and joined the PA on Sunday, February 16th. The PA continues to make headlines with bold moves that are reshaping the political landscape in the Northern Cape and altering status quo in the Namakwa district. Berkey Sal, the ANC spokesperson in the region, says the party acknowledges the changes and has accepted two councillors joining the Patriotic Alliance. Patriots, this is one thing that happens a lot in politics. People come and go, and when people come, we have to embrace them and love them, hope that they come from the best intentions at heart. Also going to let you listen further on into this video where the president goes on to emphasize on how he acknowledges and respects and sees these two leaders. Just gives patriots vote of confidence, warnings of confidence to continue to have trust in these leaders. And also one leader who is also known in the area, just having much confidence and not trying to gatekeep and allowing that other two leaders are able to come into the party, and in coming into the party does not block any progress for anyone. This is true patriotism. This is what the Patriotic Alliance is all about. Do not gatekeep and say that these people must not come here because they're going to take my positions. Patriots, salute ons Baizani. Sê, hy's 'n opregte patriot. Ja. Hy's nie 'n gatekeeper nie. Ja. Julle kan leer, né? So die life moet sommer op PA se ding gaan. Op PA se. Julle kan leer. Hierdie leier is nie 'n gatekeeper nie. Hy het 'n ander sterker leier. Wat ons almal weet, dis 'n sterk gees wat hy gebring het. Van ons mense wil nie mense bring nie. Want jy is geïntimideerd deur wat hy man kan doen en hoe hy man kan staan. En ek wil vandag sê, dis 'n Easter in my oë. Dankie, president. Salute, patriots. Namakwa, die hond is los. Ja, sê. Die waar is los. Die groen hond is bloedrek los. Hy is bloedlos. Daar kom nog. Jy kan hulle interview. Joshua, hoe voel jy? Ek weet dit is 'n emotional experience. Nee, ek is steeds ek is gemaklik soos ek ingekom het. Was baie warm ontvangs en soos wat jy weet, semi en span. Ek werk hard. Ek is 'n loyalist, ek is loyal to a cause. En ek bly by wat ek is. So ek dink wat die pres gesê het, alles is in plek vir ons. Ons is op die grond,
ons is besig om te rol. So jy gaan vanaand onmiddellik huis toe. Yes. Jy gaan na 'n gemeenskap toe, jy's 'n wijkcounselor. Ja. Wat is die proses in die pad vorentoe? Ja, my proces is natuurlijk om je gemeenschap te gaan inlig voor die pad vorentoe. Nou, ik moet ook zeggen dat die gemeenschap van Oekip, Ward 6, het actually voor mij ingestemd als een kanselaar. Die hele processen van de eens gekomen en al dat, maar de community heeft me ingezet. 2/3 majority gekregen in die dorp, en ik denk dat is van de enigste in die Northern Cape. Ja, zo ik denk ik ga kapitaliseren op dit en teruggaan. Met die bondel vraag wat ik kan samenvatten. Ja. Gronden wat, sportgronden wat nou gras zal opkrijgen. Ik denk dat we een paar treden samen. Ja. Sportsoffertreden en al die goed. So jouw campaign begon onmiddellijk? Natuurlijk. Oké, ons is in die Namakoy. En wat is jouw experience? Jy was vanmiddag baie sien nie agter toe, het lei jou phone en hulle stuur die ANC mense na jou ma se huis toe. Het was 'n hele commotion. Voel je nou gemakkelijk? Ja, nee, actually, hoekom ek so senuweeagtig gevoel het, ek het gedink dit gaan baie stress op my ma en my man wat nou tydens met haar probleem sit, gaan dit 'n plaas. Dit is hoekom ek eintlik dat actually die stress gehad het, maar ek voel ek is nou veilig en ek sal die ondersteuning kry en soos leier Anthony weet wat in my steek so ek dink my potensiaal gaan nou gesien word en dat ek my gemeenskap, ek weet my gemeenskap het die steun in my in, so ek het hulle nie verlaat nie, want ek gaan weer terugkom en gaan 'n beter diens kom lewer en die Patriotic Alliance gaan hierdie keer saam met my wees. So jy voel confident? Ek voel confident. Jy baie nie? Ek baie nie. Ja, leier, jy was ook 'n tyd die leier in die Namakwa district vir die PA. Jy is al lank ek en ek kom uit die myn uitsaam. Jy is so 'n song maar klonkie gewees. En nou sien ek president nou die aand gepraat van die vet mense. En nou is dit duidelik sigbaar. Ja, nee, dankie vir die geleentheid. Ek dink ook ek moet vir die pres en die NEC sê baie dankie vir die geleentheid dat ek in die span gelei het in Namakwa. Dit was werklik 'n voorreg geweest en die resultate van die nasionale election 2024 kan getuig. Ja. So ons baie erg. Ja. So die belangrike punt nou is dat ons moet grond toe gaan. Ons moet vergiet wat in die verlede gebeur het. Ons moet nou fokus en seker maak dat ons visie, nommer 1, onze mense is 'n menswaardigheid en onze mense is 'n grond moet teruggegee raak. En ek glo met 2026 na 2029 toe om vir president Gaten McKenzie as die president van die land in te huldig en in te sien, kan ons dit bereik. So baie dankie Leer Semi, Joshua. Yes. Welkom by die PA, Leer Sandra. Ek weet Sutherland is baie koud, maar ek kom na die sneeu toe. Ek moet nog wel aan welkom. Môre baie dankie. Welkom. Jy wil die verlore seet is ook terugkom. Yes, hier's Boekie. Die verlore seet is terug. Ek is bly dat Boekie by die huis is. Die man het samen met die stoffer geloop. Dit was niet waar we dan die dia zit, joh. Aan tafel. Met die oma's die daar. Je weet dat hij gaat terug, maar hij doet niet op meter voor dingen. Boekie is een ware leier, hij is een gezoute leier. En ik is blij, maar weet je wat hij mee geleerd heeft? Mensen, moet niet bijzaam terug te komen. Kom je naar huis toe. Niemand moet voor jou staan. Kom huis toe. Ons bou die ding. Dit is een one-man party of VIPC. Dit is onze partij. Boekie is die blij om terug te wees. Pres, eerstens sorry. En tweedens dankie. Die andere gedeeltes wat ek wil vir al die partye sê wat miskien weggegaan het. James, soos die eerste vir my gesê het, die is lankal vergeet. Lankal, ons vergewe so, as jy die beheer stap, dan vergewe ons so. Van julle weet, lang is die mal so Jonas hulle stap die baie. Kijk die Jonas hulle, dat ek die mal word, my auntie, my oom en my auntie, hulle gaat tot vir 42 jaar getrouwd. Maar elke argument wat ek, dan hoort jy my ankel sê, ek loop man, ek is moeg. Dan pak hy so 3 hempies, dat is my, ek moet nie waar. Die morgen so na, hy sê van land terug, dan sê hy,
Mijn vriend maakt mijn koffie, ik is op pad terug. Ik was net verleid. So, ik wil voor die mensen zeggen, baie dankie. Boekie is terug, dat is harde werker. En dat is wat we allemaal willen zeggen. Ons het één kans, ik zeg, ons het voor allemaal gestemd. Kom eens stem voor onszelf. Ons het ook kans om die ding te bouwen. Van jullie die gelopen, want je wil lopen. Je is geforceerd om te lopen. Door mensen wat nog samen met ons is, met rauwe manieren. Wat ongeschikt is met mensen, wat je beskinder. Vergeef hulle man. Maar moet niet maar dat iemand maakt die moet lopen. Die pakt je die eigenaar, wil ik niet willen zeggen. Word 5. Patriots. Sorry, I don't want to break protocol. Wat maar in Engels? Nee, dat is een kaartje. Wat moet je dat woordenboek gaan halen? Hij had je aan de Engels praat niet hoor. Patriots in Ward 5. Namakwa. Die 15e en die 16e is het registratie namelijk. Ik en Poekie is morgenochtend, is ons daar. Ons het zaterdagochtend en ons een infotable bij voor die winkel. Alsjeblieft Patriots, kom op, kom op, kom op. Ons heeft die geleentheid in die hand om Namakwa municipaliteit oor te nemen. Ons heeft die geleentheid in die hand om die Namakwa district municipaliteit oor te nemen. Voor 2026, hierdie is onze barometer net om te verzekeren dat 2029 gaan president Kayton McKenzie president van Zuid-Afrika wees. En dit is een belofte. Ik heb verpres voor die 2024 election op die radiostatie gezegd, die Patriotic Alliance gaan 3, mondelijk 4. Members in die legislature en ons is 3 daar president. Ik zeg weer, 2029 gaan president Kayton McKenzie die landse president wees, maar ek Cyril Won kan nie, ons in Namakwaland, ons kan. En dit is die belangrijkste, dat moet ons aangeleentheid wees. Ek wil die Patriots vraag in Namakwa, daar kom nog baie wordcounselors, hulle kom, dat is een voldonge feit. Moenie, onthou ek het net 3 kinders, ek kan nie as ek vir Shaman en Shane wil, Nike Air Force koop, dat is een reliek kwart. So, ja, een pa kan nie al sy kinders gelijktijdig gelukkig hou nie. President Kayton McKenzie is een pa van 100.000. Hy kan nie allemaal gelijktijdig gelukkig hou nie. Los die ander man, wees jy een patriot en volg die line of march en die eindresultaat sal bepaal. Was jou patriotisme werkelijk voor die partij of wat jij persoonlijke belangen nagejaagd? Kom ons los die persoonlijke belangen en ons hardloop met die Patriotic Alliance om te verzekeren dat Namakwa in die handen van die PA komt, was ook Zuid-Afrika. Salut! Zeg goed, dank je voor mij. Pres! Weet je wat ik moet zeggen, dank je. Hoe zou je nou daar in Engels gezegd? Patriots, I do not know if you guys remember this, but there was probably 2 months back or a month and a half back where Kayton McKenzie, our president, had spoken about let us welcome people back. Let us go and get people back. Because some people are some that we chased away from this party. Let us welcome and go seek those who have left back. Because we have a bigger mission to go and accomplish out there. We need the numbers to grow this party. So this leader had also left and came back. So that is one of the spirit that the president had been talking about. Doesn't mean if somebody goes, he's an enemy forever. It doesn't mean when they're back, we have to keep talking behind their back. Embrace them, love them, make them feel the warmth of the Patriotic Alliance and understand what is it that made them come back. We cannot be in party that continues to put people down and be making them remember some of their mistakes or choices that they have taken in the past. We all make mistakes. But when somebody comes back, that is a beautiful win for the party and for everyone, which is what we definitely need. We need to embrace and love our patriots at all times, because home is where the heart is, and home is where they shall return without a shadow of a doubt. And I hope you guys continue to spread this information, continue to spread this love amongst all the other patriots that you know that have maybe jumped ship. Go and call them back, extend a hand, tell them that
they always loved this side. As you know, Spazani. Ik moet nog wel aan een man verwelkom. Maar baie dankie, jullie zijn welkom. Je hebt die verloren seer, het is ook terugkom. Eerst zie je hier, Boekie. Die verloren seer is terug. Ik is blij dat Boekie bij de huis is. Die man is samen met die toffer gelopen. Als ik waar we dan die dia zit, joh. Aan tafel. Met die oma's die daar. Je weet dat hij gaat terug naar huis, waar ik ook meester verdient. Boekie is een ware leier, hij is een gezoute leier. En ik is blij, maar weet je wat hij mee geleerd heeft? Mensen, moet niet bij zijn om terug te komen. Kom je naar huis toe. Niemand moet voor jou staan. Kom huis toe. Ons bouw deel. Dit is een one-man party of VIPC. Dit is onze partij. Boekie is die blij om terug te wees. Prijs, eerstens sorry. En tweedens dank je. Die andere gedeeltes wat ik wil voor alle partij zeggen, wat misschien weggegaan is. James, zoals je eerst voor mij gezegd, die zijn lang kan vergeten. Lang al. Ons vergeven zo. Als je die beheer stap, dan vergeven we zo. Van jullie weten, lang is die mal zo Jonas en stap in bouwen. Kijk je zo Jonas en dat ik in bouwen word, hè. Mijn auntie, mijn oom en mijn auntie. Hulle gaat over 42 jaar getrouwd. Maar elke argument wat ik, dan hoort u mijn onkel zeggen. Ik loop maar, ik is moeg. Dan pak ik zo 3 MP's, dat is het mee. Dat moet niet waar. Ik morgen zo naast, hij zegt een hand terug. Hij zegt, mevrouw, maak mijn koffie, ik is op pad terug. Ik was net verleid. Zo, ik ben voor die mensen zeggen, bij dankie. Boekie is terug, dat is een harde werker. En dat is wat we allemaal willen zeggen. Ons heeft één kans, ik zeg, ons heeft allemaal gestemd. Kom een stemmetje voor onszelf. Ons heeft ook kans om die dingen te bouwen. Van jullie die gelopen, want je wil lopen. Je is geforceerd om te lopen. Door mensen wat nog samen met ons is, met rauwe manieren. Wat ongeschikt is met mensen, wat je beskinder. Vergeef hulle man. Maar moet niet maar dat iemand maakt die moet lopen. Die pakt je die eigenaar, wil ik niet willen zeggen. Word 5. Patriots. Sorry, I don't want to break protocol. Wat is dat in Engels? Nee, dat is een kaartje. We moeten weer een woordenboek gaan halen. Hij had hier aan de Engels praat niet hoor. Patriots in Ward 5, Namakwa. Die 15e en die 16e is het registratie namelijk. Ik en Boekie is morgenochtend, is ons daar. Ons het zaterdagochtend, dat is een infotable bij voor die winkel. Alsjeblieft Patriots, kom op. Ons heeft die geleentheid in die hand om Namakwa municipaliteit oor te nemen. Ons heeft die geleentheid in die hand om die Namakwa district municipaliteit oor te nemen. Voor 2026, hierdie is onze barometer net om te verzekeren dat 2029 gaan president Kayton McKenzie president van Zuid-Afrika wees. En dit is een belofte. Ik heb verpres voor die 2024 election en op die radiostatie gezegd, die Patriotic Alliance gaan 3, mondelijk 4. Members in die legislature het ons is 3 daar pres. Ik zeg weer, 2029 gaan president Kayton McKenzie die landse president wees. Maar ek, Cyril Von kan nie, ons in Namakwa, ons kan. En dit is die belangrijkste. Dat moet ons aangeleentheid wees. Ek wil die Patriots vraag in Namakwa. Daar kom nog baie wordcounselors. Hulle kom. Dat is een voldonge feit. Moenie. Onthou, ek het net 3 kinders. Ek kan nie as ek vir Shaman en Sheinberg Nike Air Force koop, dat is een reliek kwart. So, ja, een pa kan nie al sy kinders gelijktijdig gelukkig hou nie. President Kayton McKenzie is een pa van 100 duisende. Hy kan nie allemaal gelijktijdig gelukkig hou nie. Los die ander man. Wees jy een patriot en volg die line of march en die eindresultaat sal bepaal. Was jou patriotisme werkelijk voor die partij of wat jij persoonlijke belangen nagejaagd. Kom ons los die persoonlijke belangen en ons hardloop met die Patriotic Alliance om te verzekeren dat Namakwa in die handen van die PA komt, was ook Zuid-Afrika. Salut! Ik zeg goed, dank je voor mij. Pres! Weet je wat ik moet zeggen, dank je? Hoe zou je nou daar in Engels gezegd? Kan je het is dan niet? Nee, maar dat weet ik niet. Die gaan eigenlijk iets los, maar die Judas manieren man. Wat is Myers? Wat is Myers? Myers wel met hij. Hoe komt hij Myers?
Jy wil nie meer sê baie dankie. Baie dankie vir wie jy is volgens my. Ek het groot agting, respek en liefde vir jou. En vir my, die feit dat jy... Ek het net 'n gesprek gehad baie jare gelede. Ek sê die man van my. Ek sê van kom join my man, dat jy ons nou hier staan. Maar kyk my sê, Pres, ek sal kan nie. My job is secure. Jy wil die politiek. Ek sê, jy het my absolute woord. Ek sal my richting doen. As jare gelede. Paar jaar. Vandaag is jy nog so. Baie dankie dat jy die mense gebring het. Ik wil je niet beginnen naar het vele boekjes. Ja, dat is een boek voor mensen. Allemaal is goed. En dan wil je niet terugwinnen naar het. Maar hoe voel je? Ik zeg hoe die patriotten. Het is heel op die pier dan gegooid. Dankie. Jo, Pres, baie dankie. Het is een emotionele oomblik. Het is een lang pad wat we samenkomen. Ik en Rastad Miller was ook oude collega's destijds geweest. Ik weet niet hoe hard geslaan. Ja. So ek is verskriklik trots en dankbaar dat Pres vir die geleentheid gegee het. En dat sy finale besluit kon geneem het om vir ons te join. Ons sal verseker vir haar al die ondersteuning gee plaaslik wat ons vir haar kan bied. En ons sien uit daarna om die volgende vlak van die leierskap te ontwikkel saam met Pres. Wat ons kan vorentoe vat in die PA. As jy ek gaan nou meer nergens hier. Ek is nog maar hier geanker. Hoe gaan het met die Wednesday? Niet als Pres, maar als Pres nog voor hij Jamie Koopman brengt, kan het Alright. As jy gereed vir baie election. Sutherland is gereed. Baie gereed, ons het nasionaal ons bewys. Sutherland het van 2021 af. Julle het eintlik gewen. Ons het hom gewen. 5-4 Sutherland het ons gewen. Hulle het 500 gekry. Ja, ons het die DA 180. 109 hulle gekry. En die ANC 400. Something in my way. So ons is meer as gereed en dit hoekom is so goed is as Rastad Miller oorkom, sy bring al familie van die ANC saam na ons. Amen. So ons is baie opgewonde. Vandag kan ons die slaap van opgewondenheid nie. Anders gaat 'n slaapelletjie met keer. Nee, maar jy sê nie dat jy wat slaap. Dan gaan we ook nie slaap Dankie Pres. Pages. Well, in that video that we're still looking at, President Gayton McKenzie formally welcomed Stephen Portberg, former ANC World Councillor and 3-term ANC Regional Executive Committee member in the Overberg region in the Western Cape. Leader Stephen's role and function in the Patriotic Alliance was gister vastgemaak. Hey, Afrikaans. Uitgestapel en geseeld deur die president van die Patriotic Alliance. Hy sal voortaan 'n sleutelrol speel in die Vrywaterskloof and Overbergstreek for the Patriotic Alliance. Allow me to thank Henrik Lodgegen, a true patriot, a local businessman, for the role he played and assisted me during the recruitment of Port, which is Stephen Portberg. I'm not going to read the rest of the Afrikaans. It's difficult for me, guys. But you guys also need to understand, the importance of bringing people with experience in politics. And that plays a big role because we're still a young party that lacks a lot of experience. So bringing people with experience to grow this party, to make it stark, is very, very important. And certain leaders like that, we're happy to welcome into this party and see their leadership qualities just ooze off of them. This would be very, very, very interesting to see some of these leaders that the Patriotic Alliance is bringing into this party and how they will continue to serve and actually help grow this party to be a strong, formidable party that we all know it can be. Patriots, I hope you're all in for a ride. Stephen Portberg van TVK. Gewoon die Kondi. Maar ik heb baie problemen gegee daai kant jou. As jy nou weer aansien, hè. So Zara toe gaan. Ek en Kali Papier. Dat sê Kali Papier. Die don. En vandag
Ik denk Kali sien ons in die hemel. Ja. Ik denk Kali smile. En jy is by die huis. En ons het nog gepraat oor Vanessa Papier, onze mayoral candidate. Hij gaat zeker maken dat hij na aan Anti-Vanessa werkt. Dat hij zeker maakt dat Anti-Vanessa gaat in als onze aanstaande burgemeester is. Voor 2026. Ja, maar hij gaat bij ik ken die man zijn harde werk. Hij heeft ons al bij stress gegeven. Of hij was tegen ons. En dat is een man wat onmiddellijk nadat ons hem opgetekend het die grond toegegaan. En die partij niet, die mannen wat verstaan. En wat kan interpret, wat betekent het om grond toe te gaan. En voor mij persoonlijk, ons kom lang in. Ik het jou niet weer gebeld. Ja. Ik het gegaan naar die volgende gronden toe. En toen ik net zien, toen beginnen post jy, voor Bishop Nomdu. Ja. En voor Bishop daar. Man van God. Bishop ja. Man met een hart heeft voor zijn mensen. Yes. En dat is gewoon voor Bishop Nomdu respecteren. Ja. En bij mensen. Kom naar mij toe, dan zullen we van Bishop Nomdu. Zo voor Bishop. Ik denk eigenlijk Bishop zei, jij hebt hem zien niet. Want hij is klaar gezien. Gooi maar een paar zielingen terug naar mij toe. Ja. So, hoe gaat het in de revisie onderin? Dit gaat goed, leaders. Het al die rugbyklap achter die Hij is in de reis. Ons gaan aan, ons gaan die kinderen laten rukken zo in die Tiwelsproef municipaliteit. En ons gaan van Vanessa verzeker dat ons haar arms optellen en haar handen sterk maken voor 2026. Oh, Derek Appel is ik baie kwaad. Dat is wijs naag. Dankie Pres. Ons het 'n lang dag gehad. Ons sluit hom af met baie goeie nuus dat die Patriotic Alliance het vandag 3 nuwe ward councillors, 2 van die ANC en dan almal weet die ander een is van die NCM. Het dan hierdie dag aangesluit by die PA. En daar is nog ward councillors wat ons in die week gaan announce. So bly ingesluit. Sampras is binne. Sampras is binne, dankie. Die groen monster het Landela. The Patriotic Alliance say Rontu campaign yielded positive results in the Namakwa District, Northern Cape. ANC Chief Whip, former Mayor of the Namakwa Land District Council, former Speaker of the Namakwa Municipality, and current ANC Ward Councillor in Oakkeep, Alderman Joshua Losper, resigns from the ANC to join the Patriotic Alliance yesterday. On the same day, ANC Ward Councillor Sandra Miller in Sutherland, Karoo, Hoogland Municipality, also resigned and joined the Patriotic Alliance. The two resignations has resulted in by-elections in both Oakkeep, Sutherland, and Bergsig. President Gayton McKenzie, Chanel Stevens, and Eugene Botha handled the welcome home ceremony and are delighted to have these two strong leaders on our side. In the Namakwa municipality sal dis 2000 verkiesings plaasvind, naamlik in Bergsig Ward 5, asook in Oakkeep. Patriots, if you remember recently, our President Gayton McKenzie on Alive spoke about people planning to jump ship to go to the Democratic Alliance. And he was going to deal with them and remove them before all of this that they allegedly had staged to happen. Because to avoid such things, imagine you having leaders, people elected, people standing up, and then all of a sudden they jump ship at the same time. This is what happened here. Staged a coup on these people and their parties. But this now resulting in what? The most important thing, by-elections. So, in this by-elections, this is where the Patriotic Alliance is now able to go and win those awards with these same leaders, having shown that they jump ship for certain reasons and are now rallying behind the Patriotic Alliance. This becomes a big shift, a big shapeshifter in these regions that are mentioned here. So hopefully Patriots, at the time all of these by-elections come through, Patriots in these areas will be cement fast, rallying behind the party, making sure
that the party gets another W as we are used to. Guys, please like, subscribe, share, get another one to keep subscribing to this family. Tell a friend to tell a friend, tell a family to tell a family member. Spizani, salute. Nothing. Sure, I would do honestly.